Julle sal onthou is die ikoniese stem van die kinderkarakter Peter in die animasiereeks Heidi. Sy het bekend geraak as die willewragtig Molly van Maplotters, was lank in Generations en sorg deesdae vir pure vermaak as Koekie Koekemoer in die kykNET-sepie Getroud met Rugby. Benewens haar televisierolle is Rina Nienaber ook 'n gesoute regisseur, vervaardiger, teksskrywer en stemkunstenaar. Ek het by die gerekende aktrise aan huis gaan kuier. As klein dogtertjie op die verhoog speel sy nie een van die feetjies in die konsert nie, maar 'n kabouter saam met die seuns, omdat haar stem soos 'n seentjie sin klink. 'n Stem wat ikoniese status sou bereik en vandag se volwassenes na hulle kinderjare laat terugverlang. Wie onthou nie vir Peter in die animasiereeks Heidi nie? Rina het inderdaad volksbesit geword. Hierdie pykaktrise het kykers deur die loop van haar meer as 40 jaar in die bedryf laat lag, laat huil en op vele maniere aangeraak. Ek wil vandag graag gesels oor bekendheid. Is dit vir jou 'n ding, is dit vir jou moeilik om bekend te wees? Het is eintlik maar al wat ek gewoond is. Behalwe as jy nou kyk na die heel eerste deel van my lewe. Ek is eintlik baie skaam. Ek wil nie nou meer so kwaai nie, want kyk as jy oud word dan word jy mos so half net so. En maar toe ek jong was ek baie skaam geweest. Ek weet die eerste keer dat iemand onderhoud met my kom doen het vir 'n tydskrif. Toe ek, die mense doen al die moeite om hier na my eie huis toe te kom om te praat oor little old me. Maar dit het nie verander wat jou aanbetref, want mens kry tog mense, ons gaan nie name noem vandag nie. Kom ons noem name. Kom ons noem name. Maar mens kry mense wat belangrik word as hulle bekend word. Dit is so, ja. Jy het nie belangrik geword nie. Nee, ek is baie plat op die aarde. My voete is plat op die aarde. Ek is 'n kalfvoetkind. Dis daai bloemfonteinwortel. Dis die bloemfonteinwortels soos 'n bobbejaan in die koppie groot geword. En 'n wonderlike ma en pa. Fantasties. En jy het 'n groot verbeelding gehad. Ek het ergens gelees daar was 'n oom Max wat nie bestaan het nie. Nee, dis my verbeeldingsvriend. Maar hy was eintlik Engels, hy was Uncle Max. Ek dink dit was goed die vriendskap geweest, want dit het ook my Engels so 'n bietjie geoefen en so aan. Maar hy was eintlik deel van die span wat my opgepas het, want ek was natuurlik 'n prinses. En dan is ons daar in die koppie in huis, tog ek weet nie altyd wat die bure gedink het nie, want dan is ek nou Vreemde kind. my ma se ou aandrokke en goed met 'n sambreeltjie. En dan stap ek so en dan praat ek met hom, laat seker gedink die arme Nienaber se kind gaan een van die dae in een van ons taakse instansie in inrigting wees. So jy was van kleins af 'n klein aktrisie gewees. Ek veronderstel mense kan so sê, maar soos ek sê skaam. Die groot sprong het eers gebeur toe ek nou besef ek gaan dit nou doen vir 'n lewe. Want jy wou ballerina geword het. Ek wou. Daar was geleentheid, 'n moontlikheid van 'n geleentheid vir my om Monte Carlo toe te gaan om balletklasse daar te gaan loop. Maar ek het altyd van toneelspel baie gehou. Dit was definitief 'n groot opsie. Maar kan jy nou dink 'n ouer? Hier's nou so 'n meisietjie van 17 en die kondig nou aan, sy wil nou Monte Carlo toe gaan. Kan jy dink die jakkalse en wolwe en verskriklike goed wat net daar wag vir Rooikappie. My pa sê toe nee. Nou is hy so desperaat. Hy sê, ek sê nou vir jou, jy kan enige iets gaan studeer wat jy wil. En ek sien net daar 'n gap. Ek sê, drama? Ja, en toe was jou ouers, toe jy nou gesê het jy gaan drama studeer, was hulle tevrede daarmee? Wel, my pa dink ek was verlig dat ek nou nie Monte Carlo toe gaan nie. So laf in elk geval. Maar my ma was altyd ondersteunend. Dis vir my so belangrik. Ek wil graag vandag daaroor gesels dat ouers vir kinders toelaat. Natuurlik moet jy raad en leiding gee, nee? Ja. Wat is jou mening daaroor? Moet ouers, want mense kry so baie ouers wat sê nee, waar gaan jy werk kry? Ja, nee, dit is natuurlik so en dit is 'n realiteit en dit is ek dink dit is 'n geldige vrees wat ouers het, want jy wil per slot van sake net die beste hê vir jou kind. En om die regte redes gaan doen, nie gaan doen om bekend te word nie. Baie beslis nie. Dan is jy al klaar gesink. Rina se loopbaan begin meer as 4 dekades gelede met 'n TV-reeks deur PG Du Plessis genaamd T7. Daarna sien kykers haar gereeld as die onskuldige heldin in rolprente soos Die Spaanse Vlieg en Witblits. Sy ondergaan 'n gedaanteverwisseling as die willewragtig Molly in die TV-reeks Maplotters en raak later volksbesit in kinderprogramme soos Trompie, Saartjie en natuurlik Heidi. Mens kan amper sê daar's ook 'n deurbraak vir jou gekom en baie mense weet dit, maar van Peter se stem in Heidi wat jy gespeel het. Baie beslis was dit
'n wonderlike ding wat in my lewe ingekom het. Dankie Katinka. Sy het eers seentjies audisie, maar die kinders daai tyd het nog nie ervaring gehad met oorklanking nie. Toe het sy later volwasse vrouens, aktrises, begin audisie. Ek onthou, ek kyk die ding so, en ek sien die ou uittandjie daar so net. En ek sal nooit vergeet nie. Ek het een reël gesê. Ag, is nie, sy het nie 'n baard nie. En Katinka sê, baie dankie jy het die rol. Maar ek weet ook, jy sê nou nie meer as mense vir in die straat vra, doen jy nie meer die stem nie. Ja, die mense kom dan, die klein kindertjies, en jy sal nie glo nie, die klein kindertjies kyk dit nou nog. Ja. En daar kom 'n vrou met so 'n ou kleintjie. Sy sê, ag, doen tog net Peter se stemmetjie. En ek daaraan. En die kind kyk so, en hy bars uit in trane. Maar hy huil. Dis 'n animasietrane, jy weet, dit is sulke trane. En dit spuit so uit sy oë uit. Hy sê, maar dit is nie Peter nie, dis dan 'n tannie. Toe dog ek, nee, dis die ouers wat die stem wil hoor, nie die kind nie. Absoluut. Oorklanking het jy ook baie regie ook gedoen van oorklanking vir 'n hele paar jare. Baie lank, ja. Daar's daarom ook 'n ding te sê vir oorklank, dat dit 'n klomp van ons aan die werk gehou, né? Joe. Ek sê vir jou sê, ek dink dat baie mense in die bedryf oorleef het baie te doen met oorklanking. Jy het ook saam met van die ou wonderlike hande gewerk. Ek dink aan iemand soos Rina Nienaber, ek weet nie of julle almal die wonderlike ou aktrise. Ja. Jy het haar geken, saam daar gespeel. Tannie Rina het my geleer om te huil ook. Want ek sê te vir haar, ek moet in 'n sekere toneel huil. Ek en sy gaan doen dit nou saam en ek sê ek is so bang want ek is onervare en ek weet nie of ek die gehuil gaan regkry nie. Sy sê, ag my kindjie, wat ek sal doen, want kyk, sy moes bekend daarvoor dat sy net so kan huil en dan vra sy nog vir ander, jy kan hy met watter oog op. Wonder. In elk geval, sy sê, wanneer ons nou die ding doen, daar's nou die kamera met die oog weg van die kamera, sal sy 'n traan daar laat loop. Mense huil mos makliker as iemand anders ook huil. Sy sê, en as jy dan daai traan sien, dan gaan jy saam met my huil. Toe ons daar kom, toe begin die traan so stadig biggel oor die wang. En ek kyk haar so, ek dink, sy is so mooi tannie, en sy huil so. Daar huil ek en so aan, en die hele ding werk toe. Rina trap ook noemenswaardige spore in die sepie-wêreld. Sy maak 'n draai in Sewende Laan en speel Pippa se ma in Binnelanders. Dis egter die SABC sepie Generations en kykNET-sepie Getroud met Rugby wat van Rina Nienaber 'n huishoudelike naam in Suid-Afrikaanse sitkamers maak. En nou is jy Koekie. Nou is ek Koekie, ja. Hou jy van Koekie? Baie. Sy is nogal lekker wacky. En ek doen mos wacky, jy weet. Maar asseblief, het is nie nou die tyd om dramaties te wees nie. Daar's sekere storielyne wat die mense, wat sy so wacky is, dat dit die mense bietjie uitfreek. En jy het 'n hele paar sepies, en daar was in Sewende Laan, weet ek, in Binnelanders. Sepie wêreld vir jou lekker? Ag, dit is vir my lekker, veral nou dat ek ouer word. Dis beheerde omstandighede. Jy hoef nie daar in wind en weer te gaan sit op 'n klip en gemering te kry nie. En dis lekker, ek gaan nou mense ook kwaad maak, maar ek hoor baie keer van akteurs, hulle wil nie in 'n sepie speel nie. Ek sê vir hulle is ook nooit gevra om in 'n sepie te speel nie. Dit is fantasties vir my gewees om in 'n sepie te speel. Dit is absoluut heerlik. Dit is, soos ek sê, vir al as jy ouer word. Toe ek jong was, het ek nogal daarvan gehou om op location te gaan. Jy het baie ernstig gewerk agter ons het vroeër gesê, jy het al baie gehuil, maar die afgelope tyd is daar nogal baie komedie ook. Komedie is moeilik, Rina. Ja, baie moeilik. Kyk, huil is eintlik makliker as lag. Dis eintlik nie natuurlik vir mense om te lag nie. Die lewe kan mos maar bitter ook wees. Vir wat moet jy altyd jou neus aan ander mense se sake steek? Wat is interessanter as my eie? Jy het al baie dinge in jou loopbaan gedoen. Jy het onder andere geskryf, taamlik 'n hele tydjie, Ja, ek het lank geskryf, ja. Aan reekse of wat was dit? Sepies, meerendeels. Maar ek en my dogter het ons het saam vir die radio kinderreeksie geskryf en ons het dan gespeel die wonderlike wêreld van Wonderwors. Nou Wonderwors is 'n worshondjie. Ons het daai reeks vreeslik baie geniet. Ja, dan het ek het begin skryf op Generations waar ek gespeel het ook. En toe nou later was ek op backstage. Yes, so jy het by 'n klomp plekke 'n draai gemaak. Ek het 'n draai gemaak, maar ek het die langste van alles by Villa Rosa geskryf.
Buiten hierdie hoogs talentvolle vrou se reise deur die verskillende genres van die vermaaklikheidsbedryf, is sy ook 'n gierige en ywerige wêreldreisiger wat hulle voet op bykans elke kontinent gehad het. Jy was ook in Amerika gewees. Jy was was by die Emmys gewees, né? Nee? 'n Ja, beoordelaar, excuse me. dit het gegaan oor komedie vir Afrika en Asië. Dis die kategorie wat ek, onder andere ek. En die aand, hoe was dit? Weet jy, dit was baie lekker, baie interessant. En ons, lekker aande soos daai, steek niks af nie. Niks nie. En dan natuurlik wat mense ook nie van weet, jy is glo een van die beste pannekoekbakkers. Is dit so? Kyk, toe ek in Johannesburg aangekom het ek nou nog so die voet in die deur probeer kry in die bedryf. Maar die geldjies het maar tekort geskiet en ek bly toe daar in Windsor. En daar was 'n pannekoekplek gewees en ek het toe daar gaan aansoek doen vir werk. Nee, dis doodreg en so aan en so aan. Hulle wys my daar 'n paar triks en so het ek toe nou daar pannekoek gebak. Maar ek was partykeer baie stout geweest, want dan kry ek skielik 'n radioflits of so iets wat ek by 'n ateljee moet gaan doen. En dis moes nou goeie geld. Dan roep ek die vrou by die wassery en sê ek, ag, sal sy nie hier 'n bietjie kom kyk nie, is nie baie besig nou nie. En dan staan sy vir my in en ek gaan doen die radioflits. Genade, so Rina Nienaber die pannekoek ook gebak vir 'n lewe op 'n stadium. Pannekoek gebak. Jy's op 'n goeie plek in jou loopbaan en lewe nou, Rina. Ek is. Dit is my lekker. Ek is in 'n lekker, soos mense sê, spasie. Ek weet nie eintlik of dit korrek is nie. My kop is op 'n lekker plek. Ek voel goed en ek werk lekker en mense by die werk is vreeslik goed vir ons, vir my en Louis. So ja, gaan goed. Haar lewenslus en geesdrif is aansteeklik, maar meer nog, Rina is 'n meester in haar veld. Rina, ons sitkamers bly nou maar net eenmal heerlik met jou daar.